Psalm 25, een paar gedagtes daarover. Dit is een psalm van David. Lees gerust die psalm, voordat jy verder naar hierdie paar gedagtes luister. Dit is een psalm wat een mens kan lees als je vertroosting en richting nodig het in een tijd van bedreiging en ellende. Die perspectief is dat te midden van bedreiging en ellende pleit David vir Godse bewaring en sy vergifnis van sy sonde op grond van Godse eeuwige goedheid en trouw. Dit is een gebed en geloofsverklaring te midden van verdrukking en nood. Hy gee aandag aan God, want hy vertrouw hom en vraag dat hy nie in die skande van ondergang voor sy vijanden sal kom nie. Hy verklaar dat niemand in die steek gelaat word door God, as hy op hom vertrou nie, maar wil dat die wat teen hom opstaan en bose dinge doen, dat hulle wel in die steek gelaat word door God. Hy vraag dat God hom sal lei langs sy paaie en in sy waarheid, want God is sy redder en hy kyk elke dag, die hele dag, vol hoop op na God. Dit is belangrijk. God moet denk aan sy eie liefde en medelee en goedheid, en dit is eeuwig, en nie aan sy jeugsondes en sy oortredings nie. Die skrywer verklaar opnie dat God goed en reg is, righteous. Daarom wys hy vir sondaars die regte pad, en hy vertrouw dat nederiges en beskeie mense Godse pad sal leer ken, want dit is paaie van goedheid en trouw. Dan vraag hy vergifnis vir sy baie en sy groot sondes, en hy vraag dit ter wille van Godse naam. Die retoriese vraag verklaar hy dat die persoon wat die Here dien, sy regte pad sal sien en kies, en dit vir hom en sy nageslag voorspoed en een woonplek sal verseker. Dit is belangrijk, wat nou volgt, die Heere maak sy voorneme, sy verborgenheid, sy verbond, bekend aan die wat hom dien. Hy kyk gedurig op na die Heere, want hy sal hom van strikke bewaar. Hy vraag God sy aandag, want hy is in nood, baie kwellende gedagtes, benauwdhede, my hart is wyd uitgestrek. Hy het pijne en ellende en kwellinge en is bewus van sy sonde. Hy is bewus van sy baie vijande en hulle vurige haat. Omdat hy op God vertrouw, pleit hy weer bewaring en beskerming van vernedering, omdat hy God vertrouw. Het is belangrijk, hy vraag dat oprechtheid, vroomheid, eerlijkheid hom sal beskerm, want hy verwacht Godse ingrijpen. Hy roep ter wille van Israël, Godse mense. Waarom we misschien een opsomming in tye van benauwdheid en ellende, roep tot God en dien hom met oprechtheid en verwachting, want hy is getrouw om jou sy geheime plannen en sy geheime paaie bekend te maak, waar jy en jou nageslag onder sy guns sal kan lewe. Dis een paar wonderlijke verse hier wat mens miskien gerust kan onthou. Vers 4, Heere, maak my u weë bekend, leer my u paaie, lei my in u waarheid en leer my, want u is die God van my heil, u verwag ek die hele dag. Vers 7, denk nie aan die sondes van my jonkheid en aan my oortredinge nie, denk aan my na u goede tierenheid, om u goedheid ontwil, o Heere. Vers 12, wie is toch die man wat die Heere vrees, hy sal hom leer aangaande die weg wat hy moet kies. Vers 14, die verborgenheid van die Heere is vir die wat hom vrees en sy verbond, om hulle dit bekend te maak. Vers 15, my oë is altyd deur op die Heere, want hy sal my voete uit die net uitlei. Vers 21, laat vroomheid en opregtheid my bewaar, want die verwag ek. Wonderlike psalm.